Het jy geweet dat werkloosheidsvoordele is nie net 'n veiligheidsnet nie, maar 'n reddingsboei vir baie? Hierdie voordele is ontwerp om diegene wat werklik in nood verkeer te ondersteun en te verseker dat hulle moeilike tye kan deurstaan. 'n Individu moet het tot die werkloosheidsversekeringsfonds bygedra. Werkloos of gedeeltelik werkloos geword het as gevolg van ontslag, aflegging, kontrakverstryking of insolventie, nie vrywillige bedanking tensy bedanking as gevolg van konstruktiewe ontslag was nie. Doen aansoek vir voordele binne 6 maande nadat jy werkloos geword het. Wees geregistreer as 'n werksoeker en wees beskikbaar en bereid om te werk. Moenie enige ander vergoeding ontvang gedurende die tydperk van werkloosheid nie, behalwe betalings wat ingevolge die wet toegelaat word. Daarbenewens mag die eiser nie weens wangedrag ontslaan gewees het nie en moet aan alle prosedurele vereistes voldoen, soos die indien van die nodige dokumentasie. Ten slotte, die nakoming van die kwalifiserende vereistes is van kardinale belang om billike toegang tot werkloosheidsvoordele te verseker, in lyn met die EIA se doelwit om werklik werklose individue te ondersteun. Dankie dat u by ons aangesluit het.